Johannes 8 vanaf vers 12. Op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê: Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Julle oordeel oor iemand volgens sy uiterlike. Ek oordeel oor niemand nie. Vers 23. Toe sê hy vir hulle: Julle is van hieronder, ek is van daarbo. Julle behoort tot hierdie wêreld, ek behoort nie tot hierdie wêreld nie. Daarom het ek vir julle gesê, julle sal in julle sonde sterwe. Want as julle nie glo dat ek is wat ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. Hulle vra hom toe: Wie is jy? Vers 28. Jesus sê vir hulle: Eers wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, sal julle begryp dat ek is wat ek is, en dat ek niks uit my eie doen nie, maar net verkondig wat die Vader my geleer het. Hy wat my gestuur het, is by my. Hy het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hy wil. Terwyl hy hierdie dinge gesê het, het daar baie mense tot geloof in hom gekom. Toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo: As julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels. En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Hulle het hom geantwoord: Ons is die nageslag van Abraham en was nog nooit iemand se slawe nie. Hoe kan jy sê julle sal vry word? Jesus sê toe vir hulle: Dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. 'n Slaaf bly nie vir altyd by 'n huisgesin nie, maar seun bly vir altyd. Eers as die seun julle vrymaak, sal julle werklik vry wees.